Ek het my wedergeboorte datum, is 'n hele paar jaar na my geboortedatum gewees. Ek is wedergebore op 18 Julie 1987 in Pretoria, ook die stad waar ek gebore is. En die aand van my wedergeboorte het 'n wedergebore Joodse advokaat, hy het die ding aangebied, en hy het 'n Griekse pel gehad wat 'n baie sterk profetiese salwing gehad het. En die aand het die ou, hy het vir ons gesê, die laaste aand van die konferensie gaan 'n profetiese bediening wees. En toe die Griekse pel van hom met die profetiese salwing begin met die sessie, met die profetiese sessie, ons was so 200 mense, en ek het van Grootfontein in Namibia, ek was in die Army, ek het ingevlieg Pretoria toe vir die ding, en niemand het my geken daar nie. En toe hy begin met sy bediening, toe wys hy heel ekstra in die middel, daar, op 'n obskure plek, toe wys hy direk na my toe. En hy sê, "You brother, would you like to come forward? I believe the Lord has got a word for you." En toe is ek nou maar bietjie bang, want die ou het 'n profetiese salwing, so hy sien goed wat ander mense nie sien nie, en alles in my lewe was nie so kosher nie. Toe is ek bang hy haal my uit. Maar so liefdevol, en hy het met ongelooflike akkuraatheid profeties in my lewe ingespreek, en ek glo ek staan vandag hierso as 'n volg van wat daai aand gebeur het. Daar het die Here in 'n halfuur, 15 minute, het die Here 'n deposito in my gees gemaak wat die hele rigting van my lewe geswaai het. Ek wens ek kan weer so 'n druppel vang van die gees soos wat ek daai aand gevang het. One touch of the Lord can redirect you for the next 25 years. In my geval, die ou het onder andere die aand gesê, die Here gaan my 'n geweldige bewondering gee vir die bediening van Elia en Elisa. En die laaste 2-3 weke loop ek my gereeld vas in Elia en Elisa, op snaakse maniere. Ek gaan soekie daarvoor, maar hy kom, sit dit so voor my neer. En dit het nou die afgelope week weer gebeur, en het nou die paar dae wat ons in Gordons Bay was, het weer gebeur, en dis hoekom ek vanoggend praat oor wat ek praat. So, ek gaan, my preek, my boodskap is net 'n paar real life situasies gebeure in die lewens van Elia en Elisa, wat geweldig met my praat, en ek dink geweldig relevant is vir ons vandag. En die eerste een is 2 Konings 6 vers 1 tot 7, dit gaan oor Elisa. Julle allemaal ken het, John Avanzini, die ou wat die boek geskryf het, 30, 60, 100 volt, hy het die hele hoofstuk oor net hierdie 2 of 3 verse geskryf. In daai gedeelte gaan het oor Elisa. Hy woon saam met die profete seuns, hy het 'n Bybelskool of 'n opleidingskollege, en die profete seuns is saam met hom, en hulle kom toe op 'n dag na hom sê, maar hulle kamers is te klein, en hulle vra toestemming om te gaan houtkap by die Jordaanrivier. En so gaan hulle, en hulle gaan kap hout, maar terwyl hulle houtkap, toe val 'n ysterbyl in die rivier, in die water. En die een profete seun gaan roep vir Elisa, en hy is benoud, en hy sê vir hom, jy moet kom help, en hy voeg toe by, en hier is die belangrike ding, waaroor niemand praat nie, allemaal praat oor die wonderwerk, maar hier is die ding wat met my praat. Hy sê vir Elisa, asseblief kom help, hierdie byl, hierdie ysterbyl het in die water geval, hy lê nou op die bodem van die rivier, en toe voeg hy by, en hy sê, ag my heer, die byl is nogal geleen, ek het die byl geleen. Nou, as jy iets leen, dan moet jy dit teruggee. Nee? En Spreuke sê, the borrower is slave to the lender. En Elisa maak het nie asof het niks is nie, hy gee aandag daaraan. En Elisa vra vir hom, waar die byl in die water geval, gaan wys met die plek, gaan so en toe,
En hierdie godsman, hierdie profeet, vat 'n stok en hy gooi dit daar op die plek waar die byl in die water geval het. En die byl kom op. Yster, wat op die bodem van die rivier lê, kom op na die oppervlakte toe en het dryf op die water. En die ou kon, die student, kon die geleende byl teruggee. Dit was nie deel van my boodskap nie. Ek het dit gister gekry. En ek wil dit net hier ingooi. Hier's mense wat onder 'n berg finansiële skuld sit. Jy's in die greep van skuld. En dit affekteer jou aan verskeie fronte. Ek wil vanoggend vir jou sê, Satan het gekom om ons in bondage, in gevangenskap te plaas. Jesus het gekom om ons vry te maak. Financial bondage is een van Satan se baie suksesvolle strategieë wat hy Christene mee aanval. Maar wat ek vanoggend net wil sê, en dis 'n woord wat ek gister gekry het, en ek weet dis van ons wat dit moet hoor, wat dit moet ontvang en dit moet glo. Die Here is met jou, hy is in jou, hy het gekom om ons vry te maak. En hy het hierso aandag gegee aan hierdie situasie. Hier was 'n geleende byl wat op die bodem beland het. En hierdie byl moes teruggegee word. Net so die geld wat jy geleen het, moet jy teruggee. En die Here sê vanoggend vir jou, ek is aan jou kant, ek wil jou help. Ek wil jou help, ek wil jou uit skuld uitkry. Alright. Oké. Okay. Die tweede een is net die volgende gedeelte van daai hoofstuk, 2 Konings 6 vers 8 tot 23. Ek gaan nou net vinnig deur die storie gaan, is redelik bekend. Dit gaan oor Elisa en die oorlog met Aram. Die koning van Aram voer oorlog teen Israel en soos dit gaan, hy beraadslaag met sy militêre offisiere, hulle bespreek strategie en dan neem hulle besluite, ons gaan hier posisie inneem. Daar gaan ons die hoogtes beset, hier gaan ons hinderlaa lê, daar gaan ons loopgrawe grawe. Hulle bespreek hulle militêre strategie. Maar nou is Elisa, die profeet, is nou in Israel. En hy hoor by die Here. En elke keer as Aram se militêre bevelstrukture, as hulle met mekaar gepraat het en besluite geneem het oor hulle militêre manoeuvres, dan gaan Elisa na die koning toe van Israel. Dan sê hy vir die koning, wel, ek weet precies wat die weermag van Aram beplan, dis wat hulle gaan doen, so julle behoor dit te doen. En dit het nie net een of twee keer gebeur, dit het 'n paar keer gebeur. En toe raak die koning van Aram raak onrustig, en hy roep sy manne by mekaar, sy binnekring, en hy sê vir hulle, hoorie, hier in ons geleder is iemand wat aan Israëlse kant is, en iemand gee telkens ons inligting deur vir Israël. En hy wil toe weet, maar wie is dit? Weet julle wie is die spioen? Wie is die lekkasie wat ons binnekring inligting elke keer vir Israel deurgee? En die een militêre bevelvoerder staan op en hy sê, nee, dis nie hoe dit gebeur nie. Elisa, die profeet, kan elke woord wat u in die opskamer spreek vir die koning van Israel deurgee. Die koning van Aram gee toe opdrag, hy sê, gaan soek vir Elisa, laat ek hom krygsgevangene kan neem, ons kan nie so oorlog maak. Hy stuur strydwaans en perde, 'n hele weermag, om Elisa gevangen te neem, en hierdie weermag wat hy stuur kom in die nag, hulle omsingel vir Elisa, en die volgende oggend toe Elisa en sy dienaar en die mense wat saam met hulle is wakker word, toe sien Elisa se dienaar hierdie oormag, wat hulle omsingel het. So dis 'n oormag en hulle is omsingel. Nou kyk nou wat gebeur nou. Kyk wat het die deurslag gegee in hierdie situasie. Die dienskneg sê vir Elisa, hoorie, ag my heer, wat gaan ons doen? Hulle is 'n oormag, ons is omsingel. Elisa sê vir hom, vrees nie. Die wat by ons is, is meer as die wat by hulle is. So, hoe die dienaar gekyk het, die dienskneg gekyk het, en hoe Elisa gekyk het, was verskillend. Hier is 'n belangrike punt. En Elisa bid toe, en hy sê, Here,
open asseblief die man se oë dat hij kan zien. Nou, in die natuurlijke kon hij zien. Hij kon zien, hier is een oormag. Hier is strijdwaans, hier is pere, hier is soldaten, alles omsingel. In die natuurlijke kon hij zien, maar hij kon niet in die geest zien. Elisa kon. Dus toen kom Elisa vir hom gesê het, nie worry nie, hulle wat saam met ons is, is meer as hulle wat by hulle is. En hy bid toe, hy sê, maak hier die man sy oë oop. En toe die dienskneg sy oë oop gaan, toe sien hy, die berg is vol perde en vol waans van vuur. Right. Wat doen Elisa toe? Hier is die heel tyd is hier een speling tussen sig en blindheid. Sig en blindheid. Die wat sig en insig het, wen uiteindelik. Die wat blind is, verloor uiteindelik. Wat doen Elisa volgende? Hy het nou net gebid, Here, open die oë van my diensknegt dat hy kan sien. Die volgende wat Elisa doen is, hy bid en hy vra die Here om die oë van die vijand blind te maak, om hulle fysische sig weg te neem. En die Here doen het toe. En toe die manne jy moet nou indink, hierdie is nie 'n gelykenis, dis wat werkelijk gebeur het. Nou slaan die Here hulle vijand, allemaal van hulle met blindheid, nou staan hierdie hele weermag wat hulle omsingel het, staan hulle om Elisa en sy groep, en hulle is blind. En Elisa sê vir hulle, hoor, dis nie die plek waar julle wil wees nie, hier waar julle nou is, is nie waar julle eintlik wil wees nie, dis ook die route wat julle moet volg nie, kom ek neem julle na die koning van Israel toe. En so vat hy die vijand na die koning van Israel toe, en toe hulle oë oopmaak, toe hulle in Samaria, by die koning van Israel. En die koning vra toe vir Elisa. Die koning, die staatspresident, die eerste minister, vra vir die profeet, vra vir die kerk. So, wat moet ek nou doen? Moet ek hulle verslaan? Ander woorde, moet ek hulle doodmaak? Ek wil net myself onderbreek hierso. Dit raak tyd dat die regering weer vir die kerk gaan vra, wat moet ons nou doen? Wat moet ons nou doen? Daar is een skrif wat gaan oor een van die stamme van Israel, die stam van Issakar. Elke stam het een bepaalde salving, een bepaalde anointing op hulle gehad. En die stam van Issakar se salving was, hulle het insig wat die tye aan betref gehad, om te weet wat die volk moet doen. En ek wil vandag vir jou sê, ons beweeg in 'n seisoen in, waar die Here daai salwing weer gaan terugsit op sy kerk. Kundige insig wat die tye aan betref, sodat ons vir die volk kan sê, hoorie, what says the Lord? Maybe we should do this. Maybe we should avoid that. Nee? Die koning vra vir Elisa, nou wat moet ek doen? Moet ek die mense doodmaak? En Elisa vra vir hom, wil jy nou jou krijgsgevangenes doodmaak? Gee liever vir hulle kos en water. Hy gee toe vir hulle 'n groot maaltyd. En hulle gaan toe terug Aram toe. Nou is hulle sig is weer herstel, hulle kan nou weer sien. Hulle is gevoed. Hulle gaan terug Aram toe, niemand, daar is geen lewensverlies nie. En die gedeelte sluit af, en het sê die weermag van die Arameërs het Israel nooit weer aangeval. So wat was die verskil tussen oorwinning en nederlaag in hierdie geval? A one-liner. Geestelike sig en geestelike insig. Die een persoon wat hierdie hele situasie omgedraai het, en wat die deurbraak bewerkstellig het, was die profeet Elisa. Hoekom? Hy kon sien en hoor in die gees. Hy het gehoor by die Here, hy was nie in die opskamer, die militêre opskamer, om te hoor wat hulle bespreek nie, hy het by die Here gehoor, en hy het dit vir die koning gaan sê, en hulle was elke keer gereed vir hierdie vijandelike aanval. Hulle is nooit verras nie.
hij kon hoor en zien in die geest. Wat was sy dienstknegse probleem? Waarvoor hij moest bid? Die dienstknecht kon nie sien en hoor in die geest nie. En net om die vijand op een plek te brengen waar die Here hulle ook kon aanraak, vraai vir blindheid. Here maak hulle tydelik blind, dat ek hulle net op een plek kan kry, zodat hy vandaan met hulle kan werk. Ga naar die koning toe, en hulle sig word herstel, en die uiteinde hiervan is, daar is geen bloedvergieting nie, en daar is een blijvende vrede, wat gesluit word. Right, dis 2 Konings 6, dis Elisa, nou Elia, baie aansluit by die lijn wat ons nou gevat het. 1 Konings 18, is die bekende verhaal van Elia en die profete van Baal, waar hy die 400 Baal profete doodgemaak het, maar die gebeure is vooraf gegaan door een uitgerekte droogte met hongersnood in Samaria. Dat vir meer as 3 jaar het het niks gereen nie. 3 jaar niks gereen nie. Geen vruchte in die boorde nie, geen druiwe in die wingerde nie, geen koring op die lande nie, riviere en damme is alles droog. Nou hoor nou hierso, terwyl dit die omstandighede was, terwyl alles om Elia dor en droog is, sê hy op 'n dag vir die koning, vir koning Agab, nou praat hy met die koning, hy is ook 'n profeet, wat met die politikus praat. Dis hoe dit om hom lyk. Hoor wat sê hy vir die koning? Hy sê vir die koning, ek hoor die gedruis van groot reën. Daar is 'n wolk in die lug nie. Die damme en die riviere is droog. Die oeste is daarmee heen. En hy sê vir die koning wat hy hoor. Nie wat hy sintuiglik om hom waarneem, hy sê vir die koning wat hy hoor. Ek hoor die gedruis van groot reën. Nou ek kan net dink die koning het seker gedink die son in die hitte het Elia aangetas en hy kan nie meer rationeel dink nie. Maar dit is hoe God dikwels met ons kommunikeer. In droogte praat hy met ons oor reën. En ek wil myself net die onderbreek. Ek het 'n prompting gevoel hierdie afgelope week. Dis in dele van die Karoo bitterdroog. Ek wil 2 bussies vat op 'n dag outreach. En ons ry Beaufort Wes toe en ons gaan bid by die Beaufort Wes dam. En ons bid vir reën. En ons vereenselwig ons met daai mense en ons vra die Here vir 'n deurbraak in daai area. Maar dis nou gesprek vir oor 'n week of 2. Dis hoe die Here met ons kommunikeer. In droogte praat hy oor reën. In 'n finansiële krisis praat hy met ons oor oorvloedige voorsiening. Pas nadat ons misluk het in 'n area, praat hy met ons oor deurbraak en suksesse. In siekte praat hy met ons oor genesing. In 'n area of 'n seisoen waar ons gefaal het, praat hy met ons oor vergifnis. Dis net hoe God is. Dis net hoe hy is. Dikwels is ons omstandighede en dit wat ons sintuiglik waarneem, totaal die teenoorgestelde van dit wat God vir ons in ons gees sê. Dis presies wat met Elia gebeur het. Dis ook wat met Abraham en Sarah gebeur het. Hulle was al oud. Hulle het nog geen nageslag gehad nie. En op daai stadium, toe kom die Here na hulle toe en hy sê vir hulle, hy sê vir Abraham, jy gaan 'n vader van vele nasies wees. Dis nie wat sy omstandighede vir hom gesê het nie. Dis wat die gees van God vir hom gesê het. Gideon, nog 'n voorbeeld, hy was die armste, hy was 'n lid van die armste familie onder sy volksgenote, hy was minderwaardig, hy was swak, hy was onopgewasse om Israel te lei, en op daai stadium kruip hy uit vrees vir die Midianiete weg, hy was geroep om Israel te verlos uit die hand van die Midianiete, hy kruip weg, hy is bang vir hulle, en die Here kom na hom toe, hy sê vir hom, jou dapper held, dis net hoe die Here is. Tweede ding hierso, soms sê God vir ons dinge in ons gees wat nie vir ons verstand sin maak nie.
As ons wil hê die dinge moet in vervulling gaan, moet ons glo wat ons in ons gees hoor en nie wat ons sintuiglik waarneem. Jy moenie dat jou reëse en jou omstandighede en jou uitdagings harder met jou praat as wat die stem van God in jou gees met jou praat. Maak nie saak wat jou omstandighede is nie. Ek sê vir jou, as jy vandag gaan stil sit, as jy gaan stil word by die Here, gaan hy met jou praat oor voorsiening, hy gaan met jou praat oor bevordering, hy gaan met jou praat oor genesing, hy gaan met jou praat oor deurbrake. As jy enige ander stem hoor, dis nie sy stem. Juist dit wat jy nie om jou sien en hoor nie, dikwels weerspreek ons omstandighede dit wat die Here vir ons gesê het. In jou gees, en hier is dalk 'n paar jong manne wat, jong vrouens wat gaan identifiseer hiermee, in jou gees hoor jy bevordering, maar al wat jy elke dag beleef, is dieselfde posvlak en dieselfde routine, dag na dag, week na week. Moenie dat dit wat jy sintuiglik waarneem, harder met jou praat, as wat jy in jou gees hoor, die Here vir jou sê. Die dinge, die natuurlijke dinge, die fysische dinge, het uit die geestelike dinge ontstaan. Ek weet, ons is materialisties verby, en ons is so beïnvloedbaar deur fysische faktore. But the spirit realm is a greater reality than the physical realm. The just shall live by faith, not by sight. En dit geld nie net vir mense in die bediening nie. Ons word te veel gelei deur omstandighede en deur fysische faktore. Almal van ons, ons moet repent van die ding. Ons moet gaan sit by die Here, wat ons te min doen. Ons moet gaan sit by die Here en hoor, wat wil hy met sy gees vir ons sê, in ons gees. En dan moet ons weet, en ons moet het omarm, dis 'n groter realiteit, as dit wat ons sintuiglik om ons wil. Dit was so vir Elia, dit was so vir Elisa, dit was so vir Noag. Ek gaan nou afsluit met Noag. Nadat Elia vir koning Agab gesê het, hy hoor die gedruis van groot reën, stuur Elia sy dienaar 7 maal. Nou kyk nou wat hier gebeur. Hy stuur sy dienaar 7 maal om te gaan kyk of die wolke al saampak. So dit was nie 'n quick fix nie. Die deurbraak het nie onmiddellik gekom nie. Elia het 'n ding in sy gees gehoor, maar hy sê asof dit die volgende minuut gebeur nie. Hy stuur sy dienaar 7 keer. Die dienaar kom elke keer terug en hy rapporteer, daar gaat nog niks aan nie. Daar is geen wolke in die lug. Het jy al die belewenis gehad? Jy het die woord van die Here gehoor? En jy was baie bemoedig, maar nou, dis nou al môre en volgende week en volgende maand, maar daar het nog niks verander nie. Dis wat hier gebeur het. Ek sê vir jou, Elia het nie die dienskneg van hom uitgestuur omdat hy begin bekommerd geraak, jong, gaan kyk net gou weer, is daar nie nog, dis nie waar het gegaan het nie. Weet jy wat eintlik hier gebeur het? Dis nie asof hy ontmoedig word deur die negatiewe verslag van die dienskneg wat elke keer terugkom nie. In plaas van dat Elia twyfel, stuur hy sy dienaar weer en weer terug. Hy wou hê hierdie dienaar van hom moet iets agterkom, wat hy in elk geval geweet het. Hy het by die Here gehoor, dit wat hy gehoor het is 'n groter realiteit as wat hy om hom sien. So, hy stuur hierdie ouetjie uit, sodat hy op dieselfde vlak kan kom, dat hy dieselfde sig en insig in die gees kan kry as wat hy klaar gehad het. Die 7de keer kom die dienskneg terug, hy rapporteer, daar's 'n wolkie so groot soos 'n man se hand op die horison, en in 'n oogwink, na 3 jaar droogte, is hoe vinnig God dinge kan verander. Dis wat die woord sê, in 'n oogwink was die hemel swart van die wolke, en het die reën geval, en is die droogte gebreek. En ek wil net vir jou sê, al voel het vir jou, jou situasie voel uitgerek, yes, dit hou nou al lank aan. Dit hou nou al bitter lank aan, dit is nou al verby 7 keer, wat ek nou iemand gestuur het om kyk, is daar nie dalk net 'n wolkie op die horison, wat so groot as 'n man se hand is, wat my bietjie hoop kan gee nie. Hoorie, daar was vir lank niks, en toe sien net 'n wolkie so groot as 'n man se hand, en die volgende oomblik, is die hemel swart van die wolke, en die reën val genoeg om 'n droogte van 3 jaar te breek. God kan dinge so verander. Elia het dus verstaan
dat dit wat hij in zijn geest gehoor het, een grote realiteit was, als wat hij sintuiglik om hem waargeneem het. Dus waar ook voor jou, dit wat jij heidiglik sintuiglik waarneem om jou, is niet die grote realiteit nie. Die grote realiteit is, als je geestelijk aangeskakeld is, en je hoor wat die Here vir jou sê, bezigheidsmense, boere, onderwijzers, mensen in ministry, afgetredenes, dit wat God vir jou in jou geest sê, the just shall live by faith, not by sight. Those that are led by the Spirit of God, they are the mature sons of God. Of jij die CEO van een company is, of jy pastoor is, ek hoor hulle gebruik die pastoor story hiervoor. Of jij die CEO van een company is, of jij een sendeling is, of jy in die bediening is, those that are led by the Spirit of God, they are the mature sons of God. Ons het die voorreg gehad om bij een conferentie te wees, die Mergon groep. Hulle is massive, hulle is massive. Hulle besit Atterbury Property Investment, hulle besit King Price Insurance en 11 andere maatschappijen. Hulle is op 5 continenten van die wereld. François van Niekerk, wat verlede jaar Suid-Afrika'se sakeman van die jaar was, hy het oorgegeef vir John Hart. Hy is nou die CEO. John Hart was die een spreker. Julle moet hoor hoe die ons, hoe hulle operate in die boardroom. Dis nie asof open met gebed en bring die Here so 'n bietjie op die sideline in nie. Hy is middelsee op die klavier. Ek meen, ek het geweet, hierdie ouens gaan my baie kan leer van NGO's en finansies en besigheid en beplanning en strategie en so aan. Maar het my bitter baie geleer van die geestelike dinge. Die Jesus is die middelsee op die klavier. Hulle doen niks. Die direksie neem geen besluite sonder die leiding van die Heilige Gees. They submit to his lordship in the boardroom. And I just want to encourage you. Besigheidsmense. Jy is arrogant. Sorry, dis nou maar my styl. Jy is arrogant. En jy, die Here se genade is so wyd soos die oseaan. Jy gaan lang wegkom daarmee. Ek kan jou nie waarborg dat jy altyd gaan wegkom daarmee. Hy weet beter as jy. Hy weet beter as die beste ekonoom wat wag voor hom. Jy kan nie met my stry nie. Consult hom. Trek hom in, maak hom die middelsee op jou klavier. Daai François van Niekerk het, hy's 'n fenomeen. Ons het hom al hier gehad by 'n mannekamp. Hy's nou afgetree, hy's nie meer so toeganklik. Ek sal hom bitter graag weer wil bring. Maar hy gaan hier die ander ou laat kom vir 'n dag. Hy is beskikbaar. François van Niekerk was down and out. Hy het voor die landbank in Pretoria gesit, toe sy besigheid op die rand van bankrotskap, toe gaan sit hy daar in die park, op die gras, op sy knie, toe die ouwens vir hom financiering geweier, sê, Here, asseblief, help, as u my help, gaan ek 30% van my inkomste gaan ek vir die koninkryk gee. En hy lag as hy dit vertel, en sê hy, die Here moes maar gesmile het vir hom, want hy het eintlik die Here 30% van 'n bankrot maatskappy se inkomste beloof. En die Here hoor sy gebed, en hy het van daai dag, het hy net van krag tot krag tot krag tot krag gegaan, en die 30% wat hy gegee het, het hy gelig na 70%. Die Mergon groep gee van hulle opbrengste 70% per jaar, waarvan die gemeente R15.000 'n maand kry. What a testimony. Always believe the report of the Lord, what he says in your spirit, because it will override what you see in the natural. What we hear in the spirit must override what we see around us. Dis 'n voorreg, dis 'n voorsprong, wat ons as wedergebore Christene het, to hear in the spirit. Besef jy, dat die res van die wêreldbevolking, die res van die sakemanne, die res van die dokters, die res van die prokureurs en advokate en boere, wat nie wedergebore is nie, wat nie die gees van God in hulle het nie, hulle het nie daai voorsprong nie, hulle kan nie hoor nie. Why don't we use that advantage to the full?
Mijn laatste punt. Nee, mijn tweede laatste punt. Dat is mijn laatste punt voor ik bij die laatste punt kom. Announce what you hear in the spirit. Announce what you hear in the spirit. Elia is reguit naar die koning toe. Hij gaan kondig aan. Hij spreekt het. Ik kan niet die ding genoeg beklemtoon nie. Hij sê dit. Hij sê vir die koning. Hij denkt het niet net nie. Ek hoor die gedruis van grootreen. And he was practicing a biblical principle. Die woord sê, let the redeemed of the Lord say so. Jy moet nie sê, as ek my eerste baba verwag nie. Jy moet sê, want die Gees van God het vir jou gesê, announce it. Moet nie sê, as ek my eerste baba verwag, sê, wanneer ek my eerste baba verwag, because it's coming. Wanneer ons het sê, hoor die vijand het, en dit intimideer die vijand. Hy weet nie wat ons denkt nie, hy weet nie wat in jou gedagtes aangaan nie, al wat hy weet is wat hy jou sien doen, en wat hy jou hoor sê. Let the redeemed of the Lord say so. Geef hom die inlichting en laat hy kennis neem hoe jy jouself voor God gepositioneer. Noach, ek maak klaar met Noach. Noach het ook hierdie geestelike beginsel verstaan. Ons allemaal ken die verhaal van die ark. Die Heere beveel, nou hoor nou mooi, die Heere beveel van Noach om een ark te bouwen. En God spreek met hom, die Gees van God communiceert met sy Gees, en hy hoor ek moet een ark bou, want, sê die Heere, ek gaan een massieve reen bystuur, en een watervloed gaan die aarde tref, en het gaan die hele oppervlakte van planeet aarde vul. So Noach bou een boot, maar hoor nou gauw hierso. Dis interessant om te weet, tot op daardie stadium, tot by Genesis 6, tot by die sonvloed, het het nog nooit op planeet aarde gereen nie. Daar het nog nooit reen geval op planeet aarde voor die sonvloed. Dit is een controleerbare stelling wat ek maak, jy kan my gaan opcheck. Nou, denk jou in. Mense het nog nooit gesien hoe reen uit die lig uitval nie. Die Heere sê vir Noach, wat het ook nog nooit gesien het nie, bou een ark, want ek gaan reen uit die lig uitstuur wat die hele aardoppervlakke gaan bedek. Wel, Noach begin toe om die ark op drooggrond te bou, ver van enige oceaan, of ver van enige meer wat geskik sou wees vir 'n boot om op te vaar, En dit was hier 'n klein vissersboot wat hy gebou het nie. Die ark was groter as 1,5 rugbyvelde. Nou julle weet hoe groot is 'n rugbyveld. As jy met Engelandse rugbyspan gaan praat wat in die wereldbekerfinaal teen ons gespeel het, dan gaan hy ouwens vir jou sê, vir al in die tweede helft, hoe groot is 'n rugbyveld. Jy kan nie oorals bykom nie. Dit is een groot spasie. Die ark was so groot soos 1,5 rugbyvelde. Nou, ek kan nou maar net dink, sommige voorbijgangers, die mense het nog nooit reen gesien nie, en hier bou Noach hierdie massieve boot, maar hulle stap verby. Ek dink party het net hulle koppe in ongeloof geskild, ander het oor Noach geskinder, selfs die spot gedreig met hom. Ons sê, Noach, glo jy werkelijk, dit gaan reën, en terloops, Noach, wat is reën? Ons het nog nooit gesien, jy het nog nooit gesien, wat gaan nie aan? So hier is ook een kostbare les, wat ek ook net wil ingooi, want die druk kry een mens ook party keer. Sommige dinge, ek maak klaar met die punt, hier is een belangrike punt, sommige dinge wat God vir jou in jou gees gaan sê, gaan nie sin maak vir die mense om jou nie. Dit was met Noach so. Die Heer het vir my radikale dinge in sy gees gesê, maar dit het net eenvoudig nie sin gemaakt vir die mense om jou nie. Ons sal moet bereid wees om misverstaan te word wanneer ons in geloof handel op grond van wat jy gehoor het, die Heer vir jou sê. Sluit af met 'n persoonlike getuienis. My pa is 3-4 jaar terug sy oorlede. Is 'n wonderlike man, is baie lief vir hom. Toe ek in my gees hoor, ek moet by die praktyk weggaan, en ons met die bedieningsstorie begin. Met niks sê. Toe bel hy my.
Sy het my, o seun, wil jy nie een sielkundige gaan sien nie? Pa sal betaal. Dit wat jy, en hy het goed bedoel, ek waardeer het, hy het omgegee vir my. Dit was sy manier van omgee. Dit wat jy in jou gees gaan hoor, Heere vir jou sê, gaan dalk nie vir die mense nabij aan jou sin maak nie. Moet nie dat het jou afsit nie. Dit wat jy in jou gees hoor, as jy tyd spandeer met hom, is die groter realiteit. Amen. I'm done.